Vriende, wat 'n voorreg om weer saam met u te kan wees rondom die woord van die Here. Altyd 'n besondere voorreg om God se woord oop te kan maak, daaruit te kan lees, onderrigting daarin te ontvang en dan die Heilige Gees te vertrou om vir ons met wysheid te bekragtig, sodat ons 'n beter verstaan van die woord en meer en besonder van die God van die Bybel kan verkry. Nou, ek wil u groet met die woorde van Gesang 61. Daardie besondere gesang sê: Wonderbare koning, heerser oor u skepping, ons bring u ons lofgesange. Deur u goedheid, Vader, kan ons tot u nader, u is ons diepste hartsverlange. Laat die lied wat ons bied opstyg na u woning, wonderbare koning. Ag, daardie sinsnede, u is ons diepste hartsverlange, is iets wat my getref het, en die vraag wat ek vir myself afvra, en wat ek ook vanmôre vir u vra, is God u diepste hartsverlange? Is daar iets wat u meer begeer in die lewe, as om God drie-enig beter te leer ken? As daar iets belangriker in u lewe is, as daar iets meer is wat u begeer, iets anders wat u begeer, vriende, dan loop u die gevaar om die doel en die sin van hierdie lewe te mis. Sê die Here nie vir ons baie duidelik dat ons hom moet lief hê met ons hele hart, met ons hele siel en met al ons krag nie? Hoe sal ons dit regkry? Wanneer ons 'n diepte studie doen van God se woord, wanneer ons begin kyk na God se karakter, wanneer ons sy heilige wese deur die blaaie van die Bybel aanskou, en dan in aanbidding voor hom buig en sê: Here, wie is soos u, Here, onder die gode? Wie is soos u, verheerlik in heiligheid, in roemryke dade, een wat wonders doen, o Here, wie is soos u? Ek wil vir u sê, Christendom en die gedagte van God drie-enig is nie 'n abstrakte begrip wat iewers ver weggesluit is daar in donker hoekie wat ons nooit kan verstaan nie. Nee, as ons die blaaie van die Bybel begin lees, ons maak die Bybelboek oop, dan is God se Gees teenwoordig om vir ons te leer wie hierdie God is en hoe hierdie God ook vir ons dan in ons huidige situasie, in ons probleemsituasie, 'n God wil wees van die nabye, sodat ons hom kan dien in vrees, in bewering, in liefde, in opregtheid, tot ons hom in sy heerlikheid sal sien soos hy is. Nou, ons is tans besig met hierdie baie besondere reeksie. Jy sal onthou, ons het begin met die gedagte, waarom vier ons Kersfees? Juis omdat ons nou in hierdie Kers- en feesseisoen is. Ons het bietjie so 'n paar boodskappe hanteer oor dit. Ons het bietjie gekyk na maniere waarop die duiwel Kersfees by mense kom steel. Mense wat te besig is, mense wat te selfgesentreerd is en te familiêr met Christus. Klomp gedagtes wat ons hanteer het. En toe het ons begin met hierdie baie besondere profesie in Jesaja 9 vers 5. Waar die profeet Jesaja honderde jare voor Christus se koms alreeds vir ons skryf in Jesaja 9:5. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouer, en hy word genoem Wonderbaar, Raadsman, Sterke God, Ewige Vader en Vredevors. Nou, ons het al reeds vir u gesê, vriende, wat beteken hierdie woordjie wonderbaar, of dan ook dat die Here Jesus wonderbaar is? Ek het vir u gesê, hierdie woordjie wonderbaar beteken om in verwondering te staan voor hierdie Messias, die Godmens, die een wat gebore sou word daar in die stal in Bethlehem, en die Bybel sê dat hy sal genoem word Immanuel, God met ons. Nou, as ons sê hy's wonderbaar, dan staan ons in verwondering wanneer dit kom by sy persoon, wanneer dit kom, vriende, by sy identiteit. Nou, ons het gekyk waarom ons sê dat Jesus is wonderbaar in sy persoon, en u is baie welkom om na daardie boodskapie te luister, want u sien, as mens is hy gebore uit die maagd Maria, as God is hy gegee, omdat hy van ewigheid af bestaan het, en die Bybel sê dat Maria swanger bevind is deur die Heilige Gees. Ek het vir u gesê dat Christus is wonderbaar in sy aardse lewe. Ek het vir u gesê hoe hy wonders en tekens gedoen het, en mense verslaaf was oor sy leer, en daar was geen een soos hy nie, en daar sal nooit weer een na hom wees soos hy nie. Ek het vir u gesê, hy is wonderbaar in sy sterwe, en ons het bietjie by die laaste boodskap stilgestaan by die sterwe van Christus, en vir u gewys hoe uniek sy sterwe was, en al die wondertekens wat plaasgevind het rondom die dood van die Here Jesus Christus. Voor hom het baie mense gesterwe, en na hom het baie mense al gesterwe, maar daar was een wat gesterwe het, waar die hemel en die aarde antwoord gegee het op, en dit was die Here Jesus Christus self. Want ek het vir u gesê, hy is wonderbaar ook in sy sterwe. Vanmôre gaan ons bietjie kyk na die gedagte, hy is wonderbaar in sy opstanding. Nou, wat is besonder van Christus se opstanding? En ek dink die antwoord is redelik voor die hand liggend. Die God wat lewe gee. Die Bybel sê uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Hy is die lewegewende God. En hy sê vir ons baie duidelik in die skrif
dat hy gekom om sy lewe af te lê om dit weer op te neem. Wie van u en ek kan sê dat ons lewe een of ander tyd gaan aflê en dan gaan ons eie lewe weer opneem? Nie een van ons nie, want ons is nie die een wat lewe gee nie. Lewe het nie sy oorsprong in ons nie, maar in God. En vriende, u en ek kan die lewe in stand hou nie. Dis iets wat God alleen kan doen, die drie enige God. En nou kom die Bybel, en die Bybel sê dat Jesus Christus is wonderbaar in sy sterwe, maar ook wonderbaar in sy opstanding. Waarom kom ek lees gou vir u? Die Bybel sê vir ons in Johannes 10 vers 15. Net soos die Vader my ken, ken ek ook die Vader, en ek lê my lewe af vir die skape. Vers 17, daarom het die Vader my lief, omdat ek my lewe af lê om dit weer op te neem. Niemand, sê vers 18, neem dit van my af nie, maar ek lê dit uit myself af. Ek het die mag om dit af te hê en ek het die mag om dit weer op te neem. Hierdie gebod het ek van my Vader ontvang. Ek wil jou vra vanmôre, watter ander godsdienstige groep se geestelike leier kan hierdie uitspraak maak wat die Here Jesus hier in Johannes 10 gemaak het? U sien, daar is net een God wat mens kom word het. Sy naam is Jesus Christus. Daarom sê ons ook sy opstanding is wonderbaar, want u sien, omdat hy die gewer van lewe is, uit hom is lewe, hy is van ewigheid af, sê hy kom na hierdie aarde, gebore uit die maagd Maria, hy lei hierdie wonderlike lewe, hy sterf aan die kruis vir ons sonde, en die Bybel sê hy het gesterf op die presiese oomblik wat hy bepaal het om sy lewe af te lê vir die sondaar. Niemand neem my lewe van my af nie, sê die Here. Ek lê dit uit myself af en ek het die mag om dit weer op te neem. En wat is wonderlik aan die Here se opstanding? Vriende, luister. Presies op die oomblik wat God bepaal het, het Christus opgestaan uit die dood. Waarom? Hy lê sy lewe af, hy neem dit op, omdat hy lewe in homself het. En hoor die wonder gebeure rondom sy opstanding, en dink u vir 'n oomblik by uself, was daar al ooit so iets in die geskiedenis van die mensdom wat plaasgevind het? Ek lees vir u Matteus 28 vers 1. Daar staan, en laat na die Sabbat, toe dit begin lig word, teen die eerste dag van die week, kom Maria Magdalena en die ander Maria om na die graf te gaan kyk. En daar kom 'n groot aardbewing, want 'n engel van die Here het uit die hemel neergedaal en gekom en die steen van die opening weggerol en daarop gaan sit. En sy gedaante was soos weerlig en sy kleding wit soos sneeu. En uit vrees vir hom het die wagte gebewe en soos dooies geword. Maar die engel antwoord en sê vir die vroue, moenie vrees nie, want ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, want hy het opgestaan soos hy gesê het. Kom kyk na die plek waar die Here gelê het. Vriende, dit is besonder as ons dit lees. Daar is een wat sy lewe afkom lê het, en hy het hierdie lewe van hom opgeneem om vir ewig voorspraak by die Vader vir ons te wees. As ons dink in die Bybel, sien ons daar was sekere mense wat uit die dode opgewek was. Ons dink maar aan Lazarus, daar in Johannes 11, maar Lazarus het weer gesterwe. Lazarus het nie sy eie lewe afgelê nie, nee, hy het gesterwe weens 'n siekte. Die Bybel sê dat Jesus hom opgewek het na 4 dae, om ook vir die omstanders te wys dat hy die een is wat mag het oor lewe en dood. Ag, ons dink aan verskillende gevalle in die Nuwe Testament waar dooies opgewek is, maar elke liewe een van hulle het weer gesterwe. Daar is net een wat gesterf het, juis omdat hy sy lewe afgelê het, om sy lewe op te neem, en ons sien die wonder gebeure by sy opstanding. Die aardbewing, die engel van die Here wat neergedaal het, die een wat die steen weggerol het voor die graf, die een wat deur sy engel dan ook hierdie kosbare aankondiging gebring het. En ag vriende, luister, toe hierdie engel hierdie steen wegrol, sê die Bybel vir ons dat die wagte soos dooies geword het. Dink daaraan, as die wagte soos dooies word wanneer 'n engel van God sigbaar word, hoeveel te meer wanneer die heerlikheid van God geopenbaar sal word. Daarom is dit nodig dat ons in verbasing sal staan, want ook in sy opstanding is hy uniek, is hy wonderbaar. Kan ons in die geskiedenis terugkyk en sê, luister, die Christelike godsdiens is uniek in sy wese, omdat die oorsprong van die Christelike godsdiens nie by 'n mens, by 'n kerk, by 'n organisasie ontstaan het nie, maar van ewigheid af deur God bepaal is, sigbaar geword het in sy seun Jesus Christus,
vir ons 'n werklikheid geword het aan die kruis toe hy uitgeroep het, dis volbring, sodat ons deur sy soendood gered kan word en deur die Gees lewend gemaak kan word en basies deel kan word van sy ewige heerlikheid. Ja, nou kan ons kinders van God genoem word. Ek het nie daaraan gedink as Christus nooit opgestaan het nie, dan het u en ek geen hoop gehad om te lewe en lewe in oorvloed te geniet nie. Jesus sê vir Martha en Maria, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hulle gesterwe. Gaan lees 1 Korintiërs 15, die opstandingshoofstuk. Dis ons hoop, as ons op Christus gehoop het, net vir hierdie lewe, is ons die elendigste van alle mense. Maar nou, Christus het opgestaan. Die graf is leeg, die aankondiging is gemaak, en ons weet, ons verlosser leef, en hy sal kom om ons te kom haal. Hy is wonderbaar in sy opstanding, want hy is die een wat mag het oor lewe en oor die dood. En ag vriende, op die regte tyd het sy lewe afgelê en dit weer opgeneem, sodat ons deur sy lewe en deur sy soendood gered kan word. Mag die Here u genade gee om in hierdie feesseisoen bietjie te dink oor hierdie Christus, u te vergewis van hierdie waarhede, en dan te buig as nietige mens voor die heilige God, en uit te roep en te sê, wees my sondaar genadig. As u kind van God is, verbly en verheug u en sing luid Gesang 61, wonderbare koning, ek aanbid u vir wie u is. Daardie tweede vers van daardie lied waarmee ons begin het, wonderbare koning, sê vir ons, loof hom hemel bo, loof hom berg en dale, daar's geen einde aan sy werke. Loof my siel die Here, bring hom dank en ere. Hy is die onmeetlik sterke. Hef hom hoog hart en oog. Wie kan ooit op aarde, Heer, u prys na waarde? Mag u en ek met hierdie kosbare waarhede verbly en verheug word, sodat ons stem in die heerlikheid gehoor word, waar ons die Here prys met 'n luide stem, omdat hy ook mag het oor die lewe, maar ook oor die dood, en dat hy opgestaan het, en vir ons hierdie belofte gee, dat ons wat in hom sterwe, ook saam met hom sal lewe. Groete vir u, mooi dag verder, Tara.